2. Die tweede opsie bepaal dat die laaste paaiement nie die normale maandelikse paaiement sal wees nie, maar wel 'n bedrag van R50.000. So hy weet aan die einde wil hy R50.000 neersit om hierdie ding te betaal. So, R50.000, bepaal Pieter se maandelikse paaiement met die opsie sal wees. Okay, so, ewe skielik het Pieter nou R50.000 wat hy weet hy op 'n einde gaan hê, wat hy dan maandeliks gaan betaal. So, hoe gaan ek nou en gaan werk hierdie ding nou uit? Okay, so wat ons gaan doen, en dit is nou ook 'n lywige sommetjie, so ek net 'n nuwe papier gou kry vir hom. So ons in die agterkant van hierdie ene vat. So in hierdie geval gaan ons met 5.2 het ons dan nou die normale groei van die R250.000. Okay. Onthou dit is maandeliks saamgestel. So hierdie R250.000 wat hy leen, moet hy afbetaal. Maar oor die tydperk groei daai R250.000. So dit groei teen 'n tempo mos van 15% maandeliks saamgestel oor 60 maande. So as ek hierdie sommetjie doen, dan kry ek hoe hierdie R250.000 sou groei oor daai 60, so 60 gedeeld deur 12 is oor die 5 jaar wat hy dit nou gekry het. So R250.000 maal met 1 plus 0,15 op 12 tot die mag 60 is dan nou, geef vir my hierdie, so dit is 52679,3367. Nou die ding is, onthou, hierdie maatskappy wat vir jou die R250.000 vir die kar leen, sê vir jou, onthou, hulle gee nie vir jou dit in ruil vir die kar nie, hulle sê vir jou, ek leen hierdie R250.000 vir jou, jy weet hulle terugbetaal, maar jy gaan my terugbetaal met die rente wat ek sou kry as ek dit sou belê. So daai 250, so jy betaal hulle terug R226.795 terug. So jy betaal, verstaan, meer as dubbel die R250.000 terug aan die maatskappy wat vir jou daai geld geleen het. Dis hoekom skuld so belaglik is om dit aan te gaan, nee? So probeer om te vermy, maar meeste mense kan nie. Okay, anyways. So nou het jy weet jy moet terugbetaal meer as dubbel die R250.000 oor die 5 jaar. Right, maar onthou jy weet jy wil die laaste paaiement met R50.000 ook wees wat jy dan nou aan hulle betaal. So wat ons dan nou doen is as ek nou hierdie bedrag wil ek moes nou terugbetaal. So daai bedrag, nee, wat ek daar het, ek moet dit terugbetaal. 52679,3367, nee? Hierdie bedrag wat ek aan hulle moet terugbetaal. Betaal ek terug, nee, dit moet gelyk wees aan as ek nou 'n ding maandeliks hierso betaal. So ek moet nou spaar vir 'n ding. So dit is waar ons die toekomstige formule gebruik. Alright, so hierdie ene, want ek spaar nou vir hom. So onthou dit is nou om te spaar en terug te betaal is half eners in die geval, ek gaan nou verder verduidelik, op, wat is dit nou, so op 59, want onthou nou ons die laaste paaiement, gaan ons 0,15 op 12, en hier het ek 50.000. Right, okay, so ek hoop dit maak nou sin. So kom ek gaan weer probeer verduidelik, wat sin maak, val nie. Alright, so, ons het, daai bedrag wat jy geleen het om die kar te koop, hy bly groei, en jy moet daai mense terugbetaal dit. Right, so, nou sê hulle, right, hierdie is die bedrag wat jy vir my moet terugbetaal, so nou sê, okay, nou om my terug te betaal is dieselfde as wat ek maandeliks geld sou spaar, want die geld wat ek betaal, het ook rente wat dit kan trek, nee? So dit is hoekom ons met die toekomstige waarde formule dit uitwerk, te sê, ek gaan nou maandeliks jou terugbetaal, maar daai bedrag wat ek maandeliks betaal, dit kan ook groei in rente, so dit alles moet groei met 'n plus 50% wat ek aan die einde gaan neersit, sodat dit altesaam gelyk is aan wat ek in totaal moet terugbetaal. En
dit is dan nou presies hoe ons hierdie ding gaan aanpak. So nou is dit weer eens wiskunde algebra. So jy moet kan formules kan manipuleer en jy moet weet hoe om algebraïese vergelykings te kan oplos. Dit is krities belangrik. Okay, so eerstens min ek R50.000 aan albei kante. So ek het 5,3367 minus R50.000 is gelyk aan. So ons het 4,76795,3367 is gelyk aan hierdie hele ding, x, hierdie hakie op 0,15 op 12. Nou gaan ek ons maal, so ek maal met 0,15 op 12, so dan kry ek x en 5959,9417 ensovoorts is gelyk aan x en dan die hele hakie, nou deel ek ons die hele hakie, so hierdie hele ding gedeel deur die hakie, en daai hakie is dan nou 1 plus 0,15 op 12 tot die mag 59 minus 1 toehakie is gelyk aan x is gelyk aan 5512,51 is my maandelikse paaiement wat ek moet spaar as ek R50.000 gaan neersit in my laaste een. En net, jy kan nou hierdie gaan inskryf. Ek hoop julle het bygebly hoe ek te werk gegaan het. Plus 0,15 op 12, 59, daar is sy. Right, so dit is 5.2. Ons nog 5.3 ook. Right. 5.2, nou gaan ons 5.3 aanpak. Right, 5.3. Okay, so, nou wil ons nou Pieter, ons weet nou al Pieter het betaal maandelikse paaiement, hy het 'n tweede opsie waar hy 50.000 en dan ons nou ekstra wil betaal. En nou het Pieter besef, maar okay, hy besluit nou, hy gaan die tweede opsie vat, want ja, die maandelikse paaiement is minder, want ons het ons uitgewerk, dat oorspronklik sal hy hierdie per maand betaal, so 5.900, en toe het ons gesê, maar okay, as hy nog verder betaal, jy weet, as hy die R50.000 opsie vat, dan kost het 5.500, so hy spaar omtrent so R400 daar, maar toe besef hy nou, verstaan, Pieter klinkie baie slim, dat hoor jy, die R50.000 moet ook nou van ergens afkom, en hy moet nou extra spaar vir hierdie ding. So Pieter besluit dat hy 'n tweede opsie gaan aanvaar, omdat hy 'n kleiner maandelikse paaiement sal hê. Hy besef egter dat die aparte spaarrekening sal moet spaar om die finale betaling te kan betaal. Hoeveel sal hy maandeliks in 'n aparte rekening moet betaal, as hy 15% maandeliks saamgestel om die 50 te kry, van 60 maande te hê. Alright, hy begin aan die einde van die maand spaar en gaan nie die laaste maand se einde ook spaar nie, want dan moet hy die R50.000 actually fisies neersit. Right, so, onthou weer eens jou inligtingblad, so ons gebruik weer eens ons spaar, so dit gaan toekomstige waarde formuliekie wees. So vir 5.3 het ons f is gelyk aan x, ons het 1 plus i, tot die mag n minus 1 oor i. Alright, so ons wil spaar om R50.000 altesaam te kry, ons wil uitwerk wat die maandelikse paaiement 1 plus, en dit is dan nou 15% maandeliks saamgestel, en dit is vir 59 maande, onthou, want die 60ste maand wil hy dit fisies betaal, en dan 0,15 en 12. En nou is dit weer eens 'n feit van ons wil x uitwerk, so hier gaan ons. So ons het 50.000 maal met 0,15 op 12, en het is goed om bietjie jou stappe te wys ook, so ons het 625x, en nou het ons hierdie hele een, en jy kan die waarde van hom gaan uitwerk, of jy kan net dan weer dit gaan oorskryf, minus 1, en dan sê daai gedeel deur
hakie 1, wel, nog hakie 1 plus 0,15 op 12 tot die maag 59 minus 1 en ons kry dan 578,08 rand per maand wat op Pietertjie moet spaar sodat hy die 50.000 rand kan hê. Met ander woorde, okay, so nou watter van die twee opsies is die beste vir Pieter? Motiveer jou antwoord van bewerking. Okay, so 5.4, dus nou 'n bietjie gaan kyk na ou Pietertjie. Opsie 1 sou Pieter betaal het. Kom ons gaan kyk net daar. Opsie 1 sou Pieter betaal het 5947,48. Opsie 2 sal Pietertjie betaal 'n goeie 5.512,51 Okay, maar wat is 'n ander berekening wat ons nou net gedoen het? Plus, hy gaan 'n verdere 578,08 ook moet spaar. So 5512.51 plus 578,08 is gelyk aan 6090,59. So, dus opsie 1 is beter, want en dan gaan skryf jy vir hulle hele storie hoe jy dit nou gesien het en uitgewerk het ensovoorts, maar dan kan jy nou net sê want hy betaal en dan kan ons dit nou gaan uitwerk en sê 6090,59 minus 5947,48 R143,11 minder meer met opsie 2. En daar het jy dit nou mooi vir hulle uiteengesit en verduidelik hoekom jy opsie 2 sou kies. Opsie 1 sou gekies het. Okay. Okay, dit is vraag 5. Kom ons gaan kyk gou na vraag 6. Right, so vraag 6. Vraag 6, gooi daai weg. Right, hier spring ons sommer dadelik weg met vraag 6. Met die rekeninge in blad moet bly. Right, in die onderstaande skets het ons die volgende grafiek. Soos twee parabole, twee reguit lyne. Nou sê hulle bepaal die maksimum waarde is die draaipunt van die parabool fx. Nou soos jy kan sien, fx is hierdie ene, so ons wil graag sy draaipunt bepaal. Sal by A. Deur gebruik te maak van diferensiaalrekening. Reg, so kom ons spring dadelik reg. En ons weet dat my eerste afgeleide gelyk aan 0. Onthou, afgeleide is ons nou jou tempo van verandering. En as dit gelyk aan 0 is, dan sy tempo van verandering by die draaipunt is 0. So, 6.1 deur diferensiaal, so hulle sê gelukkig nie deur eerste beginsels nie. So ons het fx, so fx is gelyk aan minus x kwadraat minus x plus 2. Wat ons dan nou hierso wil bepaal. Alright, so deur diferensiaalrekening, my eerste afgeleide is gelyk aan minus 2x minus 1 wat ons dan nou gaan kry, maar onder my eerste afgeleide, want hierdie, sodra jy afgeleide eerste keer, nou stel hierdie hele vergelyking my gradiënt voor. En waar is my gradiënt? 0. Dit is dan nou presies wat ek wil uitwerk. So 1 min x, so x is gelyk aan gedeel deur min 2, so ek kry min 1/2 x, maar hulle sê bepaal die maksimum waarde van fx deur gebruik te maak. Onthou, maksimum waarde kan net bepaal word deur y-waardes. So, die maksimum waarde is by min 1/2, maar wat is daai maksimum waarde? Dan moet ek die min 1/2 in die oorspronklike formule in vervang. Min 1/2 min
plus 2, hardloop ek nou daar uit spasie uit. Ek kan gelukkig my sakrekenaar gebruik, so min 0,5 tot die mag 2 minus min 0,5 plus 2. En ek kry dis 9 op 4. En daar het ek dan nou my maksimum waarde van fx bereken deur differentiaalrekening. 6.2. Kom ons gaan kyk wat is 6.2. 6.2 sê vergelyking van die simmetrie as van die krommes van f en g as die krommes dieselfde simmetrie as het. Bepaal die vergelyking van die simmetrieasse, van die krommes f en g, as hulle dieselfde krommes het. Dit is 1 punt. So dit beteken, wat is die simmetrieas van hierdie krommes, van hierdie parabole, en dit hardloop ons nou daar, ons het klaar uitgewerk, dis ook met net 1 punt is, en dit is x is gelyk aan min a half. 6.3. Koördinate van, bepaal die, ek bly vergeet om bepaal die te maak, het nie sin nie. Die koördinate van punt B, C en D, die snypunte van f se kromme met die as. Alright, so, B, C en D, die snypunte van fx, so B, C en D. Alright, so dit is sy x en y afsnitte. So, wat doen ek om die x afsnitte te kry? Maak y gelyk aan 0. Wat doen ek om die x afsnitte te kry? Maak y gelyk aan 0. En dan om die y afsnitte te kry, maak x gelyk aan 0. Alright, so ons gaan dit nou doen. So ons het f, so ons weet f is fx is gelyk aan, net hom opskryf, dan kan julle mooier sien. Fx is gelyk aan minus x kwadraat minus x plus 2. Right, nou gaan ek y gelyk aan 0 maak. So as ek y gelyk aan 0 maak, kry ek my x afsnit. Dis gewoonlik die moeiliker, die een wat meer berekeninge verg. Alright, so ek het dan nou min x kwadraat minus x plus 2. Ek gaan deel met 'n min, ek hou nie van x kwadraat as negatief nie. Right, kan ek hierdie nou gaan faktoriseer? Kom ons kyk, x maal x, 2 en 1, ons oorkruismaal, ons kry 2x en ons kry x. Ek seker positief en hulle kan verskil, so plus min, so ons het 0 is gelyk aan x plus 2, x minus 1, dis is x gelyk aan min 2, of x is gelyk aan min plus 1. Alright, so min 2, dis is b gelyk aan min 2 en 0, en c is gelyk aan 1 en 0. Nou x en dan die y, en daar het ons, want onthou y is 0, so het ons y 0 gemaak. Nou wil ons die y afsnit uitwerk, so ons maak x 0, en dis 'n maklike een, as x 0 is, dan val dit weg, so ons weet hy sny by 2, dis is d gelyk aan 2, 0 en 2. En daar het ons die koördinate van hulle, en jy gaan skryf hulle altyd in koördinaatformaat, as hulle vra vir koördinate. Right, bepaal die waardes van m en k. M en k is h se formule, so h is hierdie enetjie. So ons wil sy formule gaan uitwerk tegnies. Dis eintlik wat hulle vra, werk die formule uit van hierdie reguit lyn. So as hulle vra vir 'n reguit lyn formule, dan gaan skryf jy y is gelyk aan mx plus k, nou in hierdie geval nie c nie, alright, k, en dan gaan ons sê, maar ons weet klaar van 2 punte, want ons weet hy sny ons nou hier by 2, en ons weet hy sny hier by min 2, as ek het ons nou nie mis het nie, so b is min 2 en d is 2, yes. So, ek kan dadelik my gradiënt gaan bepaal, so gradiënt is ons die verskil in y en verskil in x, maar dit is ook soos, in Engels praat hulle van rise over run, so hierdie ene is nou hoe jy op en af gaan, en hierdie ene is links en rechts gaan om van een punt na 'n ander punt toe te gaan. So jy hoef nie altyd y2 minus y1 of x2 minus x2, en die partykeer is dit makliker om net te gaan, wat moet ek doen om van hier na daai toe te gaan? Wel, ek moet 2 regs, so ek moet 2 regs, en ek moet 2 op,
So my gradiënt is 1. En daarom het ek 1x plus c. C is mos waar hy sny, so dit gaan ook 2 wees. Hy deel die y afsnit. So y is gelyk aan x plus 2. So dis is vraag 6.4, so 6.4 is m is gelyk aan 1 en k is gelyk aan 2. En ja, dit was so eenvoudig soos dit. Right, so nou 6.5, die waarde van r as die kromme gee x as raak. Ok, so wat beteken dit as hierdie g die kromme by die x as raak? Wel, ons weet hy raak by min 1/2, dit is die weet symmetrie as, maar wanneer hy draai op die kromme beteken dit hy het herhalende wortels. Ok, so dit is baie belangrik om dit te onthou. Ok, so as ek weet hy het herhalende wortels, dan kan ek gaan en sê y is gelyk aan nou die herhalende wortels, maar die herhalende wortel is x is 1/2. So as ons hom 'n bietjie wil terugwerk, dan kan ek sê x is gelyk aan min 1/2. Nou maal met die 2, dan kry ek 2x is gelyk aan min 1 en dan sit ek die 1 oor, so ek kry 2x plus 1 is gelyk aan 0. En dit is dan nou my x afsnit, jy weet, waar hy die wortel, dit is my x, jy weet, afsnit, waar hy 0 is, wanneer die wortel herhalend is. So dit is 2 keer die, so dit gaan wees 2x plus 1 en dan weer 2x plus 1. Ok, onthou daar is altyd iets wat jy hom mee moet maal, want jy weet nie of jy iets uitgedeel het op die ou einde van die dag nie. En as jy meer wil weet oor dit, onthou om die inhoud te gaan kyk op Wolkskool, waar in graad 12 en 11, waar ons spesifiek oor parabole gesels, en die afsnitformule word daar bespreek, en dan ook hoekom jy 'n A hier moet hê, sodat jy kyk of daar was dalk iets uitgedeel. Alright, so as ons dit nou gaan uitmaal, dan sien ons het 4x kwadraat plus 4x plus 1. Alright, maar nou, onthou dis nou y is gelyk aan. Ek het geen ander punte om te gaan kyk wat is A om dit uit te werk nie, maar wat ek wel het, is hulle gee vir my gx, en hulle sê vir my gx moet wees minus x kwadraat minus x plus r. So nou weet ek hierdie en daai is nie dieselfde nie. Jy kan dit sommer sien, hulle is nie dieselfde nie. So daar moet iets hier wees wat ek hom moet inmaal sodat ek die regte formule kry. So daar was iets uitgedeel op 'n stadium. Nou, wat moet ek hierdie een mee maal om hierdie te kry? Nou, is eintlik heel eenvoudig, dis min 'n kwart. Want as ek hom maal met min 'n kwart, kry ek min x kwadraat. As ek hierdie een maal met min 'n kwart, kry ek min x. So dit beteken, as ek min 'n kwart maal met 1, dan gaan r gelyk wees aan min 'n kwart. En dit is dan my waarde van r vir 6.5. Alright, so, dan gaan ek 6.6 vra hulle, bepaal die koördinate van r, ok, r is nou daai koördinaat daar, die raakpunt van die lyn EF en die parabool F as EF ewewydig is aan BD. So BD is hierdie een, so hulle hardloop parallel met mekaar, en hierdie ene raak die kromme van F by R, en hulle sê bepaal die koördinaat van R. Right, so wat ons hierso moet doen, jy moet nou dadelik jou plan van aksie half, jy weet, agter mekaar kry, wanneer jy so 'n tipe vraag kry. Nou my plan van aksie is ek weet wat is die gradiënt van hierdie reguitlyn. Alright, en die gradiënt van hierdie reguitlyn was 1, so wat was dit gewees? BD. So BD is gelyk aan, of hulle die vergelyking is gelyk aan 1 x plus 2. So hulle gradiënt is 1. Dit beteken die gradiënt van hierdie ene gaan ook 1 wees. So die gradiënt van EF, dus EF se gradiënt, sy gradiënt is ook gelyk aan 1. En as gevolg van die feit dat sy gradiënt ook 1 is, wil ek nou gaan uitwerk hierdie gradiënt van die kromme van F.
So as ek die vergelyking van f vat, so die vergelyking van f wil ek gaan uitwerk, waar is dit gelyk aan 1, want dit sê vir my, waar is die gradiënt van die parabool gelyk aan 1. So dis presies wat ons gaan doen, so ons het dan, so die afgeleide van x is gelyk aan min 2x minus 1, en ek wil weet waar is hy gelyk aan 1, so ons vervang 1 in, en dan kry ons minus 2 minus 1, so dit is minus 3. So dit maak nie sin nie, want minus 3, as hierdie minus 2 is, dan lê minus 3 hier omtrent, en dit kan nie wees nie. So dit moet tussen min 2 en 'n half lê r, nee, so dit gaan nie werk nie. Dus die gradiënt is 1, ja, met my eerste afgeleide reg van fx is 2 maal min 1, so dit gee vir my min 2x, en dan 1 min 1 is 0, so dis min 1, yes. So waar, jy sien, dis waar ek my fout gemaak het. Is goed dat die ou jouself opcheck. Ek wil weet waar is die gradiënt gelyk aan 1, nie die x gelyk aan 1 nie. Nou bepaal ek dit, so ek plus 1 aan al twee kante, so ek kry 2 en min 2x gedeel deur min 2, dan kry ek x is gelyk aan min 1. Yes man, dit maak sin, want min 1 is daar waar dit moet wees, want hier is min 1/2, min 1, en dan spasie min 2, so dit lê reg. Jy moet altyd jouself so, maak dit sin hier, kan nie min 3 wees nie, wat het ek fout gemaak. Ok, so dit is 6.6, die koördinate van R. Nou ons het nou nog die R's koördinate, so die x-waarde, so as ek word nog die y-waarde, nou die y-waarde kry ek deur, om of in die reguitlyn, of in die parabool in te vervang, die waarde van x. So dit gaan die maklikste wees om, ek het nou nog nie die formule van die ene, want ek weet nie waar hy die y afsny nie, so die maklikste gaan wees, vervang hom in fx in die y-waarde, die x-waarde van min 1, so min 1 tot die mag 2 minus 1 plus 2 gee dan vir my 2, en daar is R se koördinaat. So dit is 6.6, en nou 6.7, amper klaar met hierdie ene, aard van die wortels, van die vergelyking van gx. Ok, so die gx, soos ons dit het hier, dit is dan nou 6.7, en gx is gelyk aan minus x tot die mag 2 minus x minus dan nou 'n kwart, onthou as dit in 6.5 uitgewerk. So wat is die aard van sy wortel? Wel, hy het mos net een wortel, dit is min 1/2, want ons weet hy draai op min 1/2. So wat sê die wortel x is gelyk aan min 1/2 vir my? Ons weet dit is x is gelyk aan min 1/2. Nou, dit beteken, dis gelyk, want dit is herhalende wortels, so dit is gelyke wortels, en dit is ook rasionaal, nee? So gelyke rasionale wortels. En dit is eintlik so eenvoudig soos dit. So jy kyk net na jou wortels en dan sê jy, right, is hulle gelyk, rasionaal, jy hoef gelukkig dit nie uit te werk nie, so jy hoef nie die diskriminant te gebruik nie, jy kon net dit gaan kyk het, want jy weet wat die wortel, en dan actually sê, well, hierdie is irrasionaal of rasionaal of gelyk of ongelyk ensovoorts. So dit is eintlik so eenvoudig, en dis hoekom dit ook net 2 puntjies stel. Right, dit was vraag 6. Right, so vraag 7 sê die funksie f is x is gelyk aan min log basis 2y en gx is gelyk aan min 2 op x. X is kleiner as 0. Alright, so nou skryf f in die vorm uit. So heel eerste, dan gaan ons fx vat hierdie een, so dis 7.1 en fx is gelyk aan, so ons het hier so
x is gelyk aan minus log basis 2y. Nou, wat ons ook weet hier is, ek kan hom bietjie gaan skryf, of bietjie verander, en ek kan dit so gaan skryf ook, log 1/2 y, as jy dit sou wou. En nou kan ons gaan en sê, of ons kan, gaan nou die ander deel ook wys, maar nou kan ons gaan en sê, right, hierdie word dan nou 1/2 tot die mag x is gelyk aan y. En dit is dan nou hoe jy die log kan wegvat, want onthou logs is gemaak vir die oplossing van eksponensiële vergelykings wat nie maklik opgelosbaar kan word nie. En as jy meer oor logs wil uitvind, gaan asseblief na die graad 12 se inhoud toe. Daar is 'n hele afdeling net oor logs en die ontdekking van dit en so voort. Alright. So, wat jy ook hier kon gedoen het is, net gaan die alternatief ook, is jy kon die min na die x toe gevat het, so dan kry jy min x is gelyk aan log basis 2y, en dan word dit dan nou 2 tot die min x is gelyk aan y. En dan soos ons almal weet is 2 tot die mag 'n min, beteken dit kan ook as 'n breek geskryf word, so dit is 'n ½ x. So dit is dieselfde ding, in 'n geval 7.1. 7.2 sê vir my nou, skets hierdie op 'n grafiek. Nou ons het gesê, daar is 'n ding wat ons kan skets. Jy weet, ons net ding gaan opspoor. Yes, hierso. Alright, so, deel van jou pakkie is hierdie ook. Dit is nou nie die assestel, daai moet nou eintlik 7.2 wees. Alright, so, hulle sê nou vir my, skets die grafiek van f en g op dieselfde assestel, dui al die belangrike punte, afsnitte, en, jy moet dit altyd aandui, onthou, hulle gee jou punte vir die vorm, hulle gee jou punte vir die asymptote, en hulle gee jou punte vir die afsnitte, dit is baie belangrik. Alright, so, skets die grafiek van f en g, nou, g gelukkig, het hulle ook klaar, ek hoef niks daar te verander nie, ek het die formule klaar daar. Nou net gevind, vir die van julle wat regtig sukkel en baie van hierdie goeders, jou laaste resort is, jy vat jou sakrekenaar, jy gaan mode, jy gaan table, en jy gaan sleutel dit net so in. So, y is gelyk aan, en jy sê, wag, hakkie, 1/2 tot die mag x, alpha tot die mag x, is gelyk aan, gx weet ons is min, hakkie 2 op alpha x, en ons wil begin, en nou het hulle gesê daar x is kleiner as 0, so ons wil alles teken kleiner as 0, so ons begin by, kom ons sê, min 4, en ons wil eindig by, kom ons maak het maar 1, en dan kyk ons, right, elke 1 is fine, en dan gaan jy nou al die punte kry, wat jy kan gebruik om dit te plot, so jy kan dit nou gaan teken, jy kan nou min 4 gaan, so min 4 is ons nou hier op die punt, so vir fx is dit 16, so is nou te hoog, so min 3 is dit 8, ok, so 8 gaan nou daar bo wees, en dan gaan jy nou, min 2 is 4, min 2 is 4, is daar, min 1 is 2, dan kry ons 0 is 1, 1 is 1/2, onthou, dis net gx wat kleiner as dit moet wees, maar vir fx kan dit laer, maar so kon jy nou aangaan, en as jy sien, hy gaan nou so nader. Alright, so dadelik het jy dit, ek bedoel, dit is so eenvoudig en so maklik soos dit. Ook baie belangrik, onthou, jou potlood, jy doen altyd, teken jy met potlode, 'n skets wat jy fout maak, jy het nie nog so een nie. So as jy nou dit gaan droog maak, en gaan jy trek, en krap die ouens, dit is 'n nagmerrie. Maar ek veral as jy met matriek eindeksamen vraestelle moet merk, glo my, ek het al, en dan wil jy die ding net weggooi, en dit is nie nice nie. Alright, trek het altyd met vrye hand ook, baie belangrik. Hierdie sketsies, so daar het ek my fx geteken. Alright, dit is, sien jy, net ek 'n fout gemaak, nou kan ek dit uitvee. Wat ook 'n oulike ding is skryf jy daai penne wat jy kan uitvee, dit werk nog beter. Alright, so fx, en nou gx kan jy nou ook gaan teken so. So weer eens kan jy nou gaan en sê, ok, ek het min 4 is 0,5, soos daar. Dan het ek, min 3 is 0,6, soos 'n bietjie hoor. En dan 1
So min 2 is 1. Dan het ek min 1 is 2. Dan het ek error, soos x 0 is, het ek 'n error. Dan weet ek, dit is my asymptoot. Alright, so net om vir julle te sê, so dit is baie belangrik, en ons weet hierdie gaan ook 'n asymptoot wees, né? En as jy nou kleur het, kan jy nou 'n bietjie kleur op bysit aan die einde, as jy 100% seker is van wat jy besig om aan te vang. So, hierdie ene gaan so hardloop. Okay. En dit is gx. En daar het ek dit nou geteken, en dis net deur dit, ek het niks verstaan buiten van die feit dat invoerwaardes en uitvoerwaardes gee koördinate wat 'n funksie weet tot na vore bring nie. Maar as jy bietjie meer al weet, en jy hopelik teen die tyd wat jy eksamen skryf, weet jy bietjie meer, sou jy gegaan het en na die vergelykings gaan kyk het, en ons het ons nou die 2 vergelykings, en dit is hierdie ene, y is gelyk aan 1/2 x, en dan die ander een is gx, dis fx hierdie mos, is gelyk aan minus 2 op x. Dan sou jy nou geweet het, okay, hierdie een is 'n eksponensiële funksie. Ek weet 'n eksponensiële funksie het net een asymptoot, en ek weet ook dat as x 0 is hier in hierdie geval, dan is dit 1, so dis waar hy gaan sny. So dadelik kan jy dit sien as x 0 is hy 1, so ek weet hy sny by 1, dis eenvoudig 1, en dan weet ek ook, as hy niks ander terme het nie, hierdie kan nooit 0 wees nie, hierdie gaan nooit 0 kan wees nie, en dis gaan y gelyk aan 0 nooit kan wees nie, en dit is hoekom hy dan 'n asymptoot is. En dan weet ek ook, hierdie is 'n hiperbool. Hiperbole het 2 asymptote, en die een asymptoot is wat x nie mag wees nie, en x mag nie 0 wees nie, soos ons nou hier weet, en dit is hoekom hierdie 'n asymptoot is vir gx, maar ek weet ook, hierdie kan nooit 0 wees nie. Daai hele breek, niks wat jy in x in vervang kan hierdie hele breek in 0 maak nie. En omdat dit nooit 'n 0 kan wees nie, gaan x ook 'n asymptoot wees, want y gaan nooit gelyk aan 0 kan wees nie, en daarom is dit so. Alright, so dit is nou net basies vinnig verduidelik van hoe jy dit kon teken, mooi lekker, en ons het alles aangedui, en jy weet, as jy nou daar sny, gaan dui altyd aan x is 0, y is 1. Skryf altyd jou koördinate waar daar koördinate is. En hulle het gesê, punte, afsnitte en asse en asymptote duidelik aan. As jy asymptoot het, gaan skryf jy die formule by die asymptoot. Jy gaan skryf, hierdie is y is gelyk aan 0 en hierdie is x is gelyk aan 0. Dit is 0. Dit is die formule van daai as en van die asymptoot. Right, so 7.3, as so 7.3 dan verduidelik hoekom die grafiek gebruik hierdie op te los. Right, so hoe gaan ons hierdie vergelyking? Hierdie x op 2x plus 1 gelyk aan 0. Hoe kan ek die grafiek gebruik om hierdie vergelyking op te los? Okay, so, en dan sê hulle dui duidelik op die skets aan, so ons gaan hier moet aandui waar jy dit aflees, skryf nou die oplossing van die boonste vergelyking neer. Nou, eintlik wat hierso besig is om te gebeur is, die enigste plek wat regtig van enige toepassing is waar hulle mekaar sny. So, is hierdie nie dalk 'n vergelyking van waar die twee mekaar sny. So, wat ek hier gaan doen, is, ek gaan net so bietjie aan hierdie kant, hoe kan mens sê, woel. So, ek het 2x plus 1 is gelyk aan min 1, nee, so dis 'n min 1. Nou, gaan ek hierdie oormaal na daai kant toe, so dan kry ek x is gelyk aan minus 2 tot die mag x maal met 2. Alright, so dit is dan nou presies wat ons hierso kry. Wat ek nou gesien het, of wat ek nou sien hier, is dat, ja, so hierdie is dan nou op 'n punt wat ek kom. Nou, baie keer, as jy nou verder gaan, dan sukkel jy 'n bietjie. Partykeer is dit soos identiteit amper half. Jy wil bietjie aan die een kant, jy wil bietjie aan die ander kant, om te sien wat verteenwoordig hierdie. En wat ek graag wil kyk is, as ek die twee funksies gelyk aan mekaar stel, wil sê, waar kan ek hierdie gebruik om hulle aan mekaar, jy weet, om iets hieruit op te los. So gx, weet ek, is minus 2 op x, en fx, weet ek, is y is gelyk aan,
2 tot die mag min x. Ons wat ons gesê het. Nou kan ek hierdie bietjie rondskommel en iets uitlig. So ek kry min 2 is gelyk aan 2 min x maal met x, en dan het ek, nou gaan ek deel met hierdie, wat een deel ek nie, hierdie ene, so dan kry ek minus 2 op 2 tot die mag minus x, en dis gelyk aan x, en as ek nou gaan, dan hierdie, kan ek ook gaan skryf as minus 2, en onthou as dit 'n min is, kan hy opbeweeg, dan kry jy 2 tot die mag positiewe x, en dis gelyk aan x. En hierdie is presies dieselfde. Ekskuus, so wat eintlik nou wat ek wil sê is, hierdie verteenwoordig eintlik waar die twee grafieke gelyk is aan mekaar. En dit is presies wat jy dan sê. So jy, jou punt wat jy probeer maak in hierdie geval is, dan sê jy, dis waar die grafieke, die twee grafieke mekaar sny, en as ons dit gaan aflees, dan kan ons nou eenvoudig sien, en dit is x is min 1 en y is 2. En dit is eintlik so eenvoudig soos dit. Hulle gaan skryf dit net op 'n baie moeilike manier van hoe jy nou nie kan sommer dadelik sien, maar hulle is nie. En daarom moet jy 'n bietjie gaan rondspeel met die twee vergelykings om te sien, maar hierdie twee is die twee vergelykings net gelyk aan mekaar gestel om daai oplossing te kry. En dit is 7.3. Nou 7.4 sê bepaal die vergelyking wat die kromme K definieer wat symmetries is met f ten opsigte van die lyn y is gelyk aan x. Skryf jou antwoord in y is gelyk aan plus. Okay, so as ons gaan kyk nou na fx, nee, so hierdie is fx, hierdie ene hier. Die lyn y is gelyk aan x hardloop hier. So hy weerkaats deur hom, so hy sal so hardloop. Okay? Hierdie een soek ons, en dit is k, se waarde wat ons hierso soek. En hoe ons hom gaan bepaal, en ek gaan hom sommer hierso doen, en dit is 7.4. Nou 7.4 het ons mos nou, y is gelyk aan 2, en dis fx is gelyk aan 2, min x. Hierdie kan ek mos nou gaan skryf as k, sal die omgekeer wees, dit sal wees x is gelyk aan 2 min y, en hy moet ons nou gaan skryf as 'n funksie, so dit is dan nou y is gelyk aan log basis 2x. Nou, hierdie ene gaan lê onder, hy word die basis, so dit word log basis 2x is dan nou gelyk aan, en dit is dan min y. En onthou, soos ons vroeër gewys het, jy kan dit nou of gaan skryf as y is gelyk aan min log basis 2x, of jy kan gaan skryf dit as y is gelyk aan log 1/2 x. So, al twee van daai werk. En dit is 4.7. Ek hoop dit maak sin. Yes. Vraag nommer 8 is volgende. So, kom ons mors die tyd nie, en ons kry het gou reg, onthou om op bietjie te rus, jou te strek, nuwe water te kry. Right. Vraag nommer 8. Nou, ek het 'n formulebord nodig. 8.1. Rian is besig om 'n vraag te beantwoord. Een van die stappe is sy bewerkings vir die volgende. Okay? Nou, hier kan ons sien, het hy die eerste beginsel begin met limiete, en nou het ons gesien, dat nou vra hulle, indien die oorspronklike vraag was om die eerste beginsel, die helling te bepaal, wat was f? Okay, so ons moet hom al 'n stapie terugvat. Lekker, of wat ons kan sien op ons antwoordstel, is die eerste beginsel formule hier vir ons gegee. So ons weet, iets moet ons ingemaal word in die x plus h, en dan het ons fx in die einde. So as ek nou net na hierdie ene gaan kyk, dan kan ek mos nou sien, wat was hier ingemaal? Nou, dit is eintlik 'n heel eenvoudige ene wat ons hier so sien, want weer eens sien ons, hy is min fx.
Nee, so dit is min fx, so dit is 'n eenvoudige antwoord, so vir 8.1, so ons doen ons begin sommer hier, 8.1 is dan fx is gelyk aan 3x minus 2. Alright, want ons kan sien, daar was 'n 3 ingemaal, dan is dit 3x plus 3h, nee, minus 2. En dan min fx, nou wat was fx nou weer? Is 3x minus 2, want onthou, 'n min maal 'n min is 'n plus, en dis hoekom daai 'n plusie word. So dis eenvoudig word daai 2 punte in die sakkie. Alright, 8.2 sê bepaal, los jou antwoord in positiewe eksponente. So nou het ons ewe skielik hierdie ene, en nou sê hulle vir my, bereken die eerste beginsel, dx. Nou onthou, dit is een van die notasies van eerste beginsel. So jy gaan dit nou maar net, jou eerste beginsel toepas, wel, jy hoef nou nie, met eerste beginsel nie, jy kan net jou differentiale reëls toepas, om dit af te lei. Alright, so ons begin sommer dadelik met dit. So hierso het ons dx, en dit is dan nou 1 plus 1, of x, op 1 plus x, net so, en dan het ons nou weer x plus 1 op x. Ek hou daarvan om die stappe mooi uit te skryf. Party van julle is slim genoeg om sommer dadelik na die volgende stappe toe te gaan. Doen dit asseblief, maar besop net dat jy nie foute maak nie. Alright, so dan het ons d op dx, dan kry ek x kwadraat plus 2 plus 1 op x kwadraat. As ek dan nou verder gaan, nou het ek hierdie. Nou wil ek dit aflei. Alright, so nou kan ons die eerste beginsel toepas. Ok, mooi, so ons kry dan so 2 maal met die voorkant, so dit word 2x min enetjie, so dit word net 2x. Hierdie 2 val natuurlik heeltemal weg. En dan het ons minus hierdie ene, nou net gevinnig, daai ene is ons eintlik x min 2. So wat jy dan doen is jy maal hom ons met die voorkant, so dit word min 2x, maar dan min jy weer enetjie, so dit word 'n min 3, maar ons skryf altyd ons antwoord in positiewe eksponentvorm. So ons eindig op met 2x minus 2 op x tot die derde. En daar is dan my afgeleide in positiewe eksponentvorm. En dit was 8.2.1. Alright, maak mooi, jy weet, jy moet dit goed nommer, sodat die examinator presies weet met wat se vraag jy besig is. Ok, so dan het ons 8.2.2, 8.2.2. Nou vra hulle vir my, en jy moet nou baie mooi kyk daar, die tweede afgeleide. So wat jy doen is, jy lei hom af, so jy gebruik jou eerste beginsel, of net die differentiaalreëls, en jy lei hom af, maar dan vat jy daai nuwe ene, en dan differentieer jy hom weer, kry jy tweede afgeleide. So dis presies wat ons hierso doen, maar ons gaan skryf hom net eers mooi. So, en dan gaan ek 'n bietjie opskryf net om spasie te maak. So ons het fx. Nou ons weet, as jy 'n vierkantswortel het, is dit tot die mag half. So ons het 2x tot die mag half, plus, en nou hierdie ene kan ons mos nou weer eens gaan skryf as 2 op 2 tot die mag half, plus pi x tot die mag 2. Nou onthou, wanneer jy afgelei, dan sê hulle altyd vir jou, tot en met wat se getal lei jy af. So hierdie is dx, so dit beteken ons lei hom af in terme van x se eksponente. Jy kan nou, as daar verskillende veranderlikes was, kon ons sê, lei dit af vir dy of dz of wat ook al. Alright, so dis nou die notasievorm. Maar ons wil dit 2 keer aflei, so ek skryf hom op, laat ons kan aan die werk spring. Alright, so dan het ons hom nou so geskryf. So die eerste afgeleide, as ons te werk gaan om dit te doen, dan kry ek hier, onthou, ek maal hom met die voorkant, so halfmaal met 2 is 1, maar dan min ek enetjie, so ek kry x min 'n half. En nou hierdie is dit is 'n gewone, hoe kan my sê, konstante getal, want dit is 2 gedeel deur wortel 2, so op die einde van die dag, maak dit in elk geval die saakie, want hy het nie veranderlike x, waar volgens jy kan differentieer nie, so hy verdwyn, so ons differentieer net die laaste term, en dit word dan 2 pi, so dit word plus 2 pi x, en onthou min 1, so dit word net x tot die mag 1. Nou het ons nog 1 keer afgelei, maar ons soek 'n tweede afgeleide, so ons lei hom af. Nou weer 'n keer, so jy maal hom met die voorkant, so dit word min 'n half
x min 1 mos nou, so dit word min 1,5, so dit word min 3 op 4, nee, min 4 op 3, doen ek, dan is 1 en 'n derde, wat doen ek? Ja, dis ook lekker simpel. So dit is min 1,5, 1,5 is 3 op 2. Ok, nee, en dan het ons plus 2 wortel 3, wortel x, pi x, my kop sê lekker, nee, jammer julle. Ok, en dan het ons nou, kom ons geskryf het net gemooi oor, nee, want jy, kan nie so werkie. Minus 3 op 2, plus 2 pi x. Ok, nou, moet ons dit altyd in positiewe x, maar hierdie het ek nie eens afgeleid nie, so ek moet omhaal met die voor 1, minus die 1, so dit word net 2 pi. Ok, sien jy, nee, dit is nou wat gebeur as jy, ek weet nie ontbyt geëet het nie, onthou, goeie ontbyt. Alright, so, dit nou daar gelaat is, soos dit min 1/2 x, en dan min 3 op 2, en hierdie ene kan ons mos nou weer gaan mooi skryf, en ons kan dit gaan skryf as 1 op 2 wortel x tot die derde, plus 2 pi. So dit is dan nou die finale manier hoe jy dit nou as positiewe eksponent vorm kan skryf. Jy kon hierdie nou as net daai maar positief onder die lyn gesit het ook, maar ek hou daarvan om die wortel by te sit. So daar is jou finale antwoord. Ok, so ek hoop het maak sin. Dit is al vir vandag. Dit was nou vraag 8. Ja, maandag sal ons verder gaan met vraag 9. So ja, sien julle daar. Enige kommentaar is altyd welkom. As julle nog vraestelle soek en so op deur te werk en nog ekstra hulp nodig het, onthou om die inhoud op Wolkskool te gaan besoek. Ja, sien jou dan maandag. Lekker naweek.